Ons is nou so 28 km van Parys af. Intussen is Breed moes ver vooruit. Jana is nog tweede in lyn. Danel het een of ander spoedgrens oorbreek en sy is hier verby ons almal. Sy trap Larivisi skrewe nou. Louise is so 1 minuut terug verby my. Ek vat 'n stadige pas. Soos julle kan sien, is dit nog net opdraande geweest. En as dit oorgaan vir die volgende 28 km, is ek nie helemaal seker of my dinge is vanuit. Alhoewel het nog genoeg is. Daar is hy, daar gaan Danel vir Jana verby. Dis nie reis is nie ouwe nie, dis nie reis. Achter my is Elma Bakkie Patrol ook, driver Bianca. Kyk nou in my noodsituasie. Mooi achter my gestop en my uitgehaal. Dank Bianca. Sy is sharp, ek dink. Sy het 'n bietjie te raai weer. Dit is ongelooflik mistig, jy kan amper bykant mis. So jy sien nie, maar dit is beautiful beyond compare. Die branders het nog nie opgehou nie. Die enige wat hy ruk is af. Right, let's let them go. Ek moet deze raai op die pad hê. Met die fiets geen beter, of goed. Hier was die laaste opnametjie. Sien julle in Parys. Ek wil by meer. What up, Franin? Er is Franin. Sy is ons kardriver. Ons motiverings-muziekmaker. Ek neem 'n bietjie leiding op die opdraande. My bene brand. Dit is my hart. Ek is so warm. Petrol was hom op. Kom cheerleader. Hoe ver het ons al gery? Hoe ver het ons gery? Para sa nito. Ons het nou spiritor agter kry. Ons gaan nog aftak. Maar hy is alleen nog ver. Die opdraande is matter.
Dorpspaaien in het West. En toen was het kanaal in Laku. Zo. En Jona en Louis. Het is achter mij. Eentje achter me. Ik zie het weer. Al wat geraakt natuurlijk. Het is een boordje wat ze welkom in Parijs. Dus stick with me. En dan gaan ons naar Robert van Rijs staan. Die gaat ons En die klip op die eigen met die slingerwag wat. Wat is die camera? Doe ek wat? Doe ek my foon op die kaart? Where's Steven? Okay, moet ek iets druk? Dis oulik. Yes, dat was wel lekker geweest. I'm all good. This is